Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand na nog 'n dag in ons lewens toegevoeg, of wat sê ek. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. En dan wil ek net vir julle weer eens sê, dankie vir julle wat die pad saam met my stap. Dit is regtig vir my 'n voorreg. Julle sal sien die poll wat ek vir julle gestuur het op die groep. Ek sal Vrydag, dan sal ek nou die finale besluit maak oor gaan ek net een taal gebruik of gaan ek aangaan soos altyd. Kom ek bid vir ons. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om na U toe te kan kom in die lieflike naam. Baie dankie Jesus Christus dat U vir ons met nog 'n dag in ons lewens geseën het. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie liewe Here dat U ons gevul het met wysheid en insig vir hierdie dag. Dankie Here vir die krag en die innerlike versterking. Liewe Here, dankie vir my boetie en sissa wat kon rus deur die dag om reg te wees vir vanaand se skof wat voor lê. Vader, ek bid vir hulle. Ek wil dankie sê vir wat hulle opoffer, wat hulle bereid is om eenkant toe te stoot, Vader, sodat hulle kan werk om 'n diens te lewer en ook so, liewe Vader, om vir hulle gesinne te kan sorg en om vir hulle 'n toekoms te kan bou. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, Vader, 'n seën oor hulle toekoms, 'n seën oor bevordering, 'n seën, liewe Here, oor hulle hande, oor hulle gesondheid in Jesus Christus naam. Mag hulle versterk wees vir vanaand se skof wat voor lê. Vader, en ek bid U hand oor elke een daar waar hulle werk vanaand. Vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand, liewe Here, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle kan goed uitrus, verfris en versterk wees wanneer hulle weer môreoggend opstaan. Ek bid in die kosbare naam van Jesus Christus dat elkeen kalmte sal beleef wanneer hulle slaap. My gebed is ook, Here, vir rustigheid in hulle harte en ek bid dat hulle gemoed so gevul sal wees met vrede sodat selfs hulle drome vol vrede sal wees. Vader, wat daar ook al is, wat hulle nagrus wil kom steel of kom steur, bind ek nou in Jesus naam en ek ontbind, liewe Here, die rustigheid en die vrede en die kalmte van Jesus oor hulle. Asseblief, liewe Vader. Here, ek spreek dat my boetie en sissa so lekker sal slaap vanaand, 'n soete nagrus sal ontvang. Liewe Here, sal U asseblief elkeen beskerm deur hierdie aand en vir elkeen veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief, liewe Here, in die kosbare naam van Koning Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir ons. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.